En die ding is al voorheen gedoen? Baie keer. Dit is completely above board. Dit is hoe ek Willie Steenkamp ontmoet het. En ons het toe per e-pos begin gesels oor finansiële beleggings en wat die moontlikhede is. Die bedrag wat ek toe uiteindelik vir hulle gegee het was 2 miljoen rand. Ek het 'n absolute holkol op my maag begin kry na die eerste maand. My hele wêreld het in mekaar gestort. My senior ekonomiese ondersoeker meneer Hugo Wolmerans het my eintlik wakker gemaak. En ek het vir Hugo aan die kant af gesê, "Alraai, begin jou ondersoek, doen wat jy moet doen." En hy het, en ons het die een meeting na die ander opgesit, en met ons goeie naam en reputasie en met die vreesfaktor wat altyd natuurlik 'n bonus is, het dinge begin uit die bos uitspring. Omdat ek en Mike hierdie verhouding het, ek doen my sake en hy sy sake, het ek White se saak gevat. En Mike het Willie se saak gevat. Toe besef ons maar Willie is eintlik die stoute enetjie hier. Wat Willie Steenkamp unieker maak as die ander groepe is dat Willie Steenkamp and they're actually all extremely nice guys, maar hierdie ou het vir my regtig voorgekom as 'n familieman, as a very very nice guy, as 'n ou wat werklik dit was sy intensie gewees om mense te help om meer geld te maak. En die volgende donderdag toe kom weer bel toe sy foon af. En toe ons verder begin navraag doen, toe's hy en Kromhout landuit. Nee, Willie is 'n ou wat in die tronk moet gaan sit vir dit wat hy gedoen het. Paksla is nie die moeite werd nie. Hy's nie in die kategorie van waar ons voel 'n ou moet 'n pak sla kry as hy gehaal word nie, of al sleepend, kreunend en hygend en bloeiend na die selle toe gesleep word. Want daar is ouens wat jy so moet vat.